Meneer George Slaverse is 'n oud-geskiedenisonderwyser wat al sy lewe lank op Carnarvon in die Noord-Kaap woon. Hy sal sy dorp, sê hy, vir geen ander plek in die wêreld wil verruil nie. Dink die jaar sit by die Carnarvon museum gaan inloer om met Mr. George oor die geskiedenis van Carnarvon te gaan korrel. Carnarvon staan bekend as die hartland van die Bokaro. Nou, ek gaan nog gesels met om George Slaverse, wat ons meer gaan vertel oor hierdie hartland. Ko, laat ons korrel. Om George nou, vir hoe lang bly om George nou op Carnarvon? Ek is eintlik sinoniem met Carnarvon, wat beteken dat ek bly 'n leeftyd bly op Carnarvon. As ons nou die dorp vat, dan sal ons sien dat sy eerste naam was Skietfontein. Hulle sê daar was iewers by Fontein 'n skermutseling tussen die inboorlingsstamme gewees en daarna het hy Harmsfontein geword. En in 1939 het hy Carnarvon geword, vernoem na die Britse minister van kolonies. As ons nou vandag dit moes gedoen het of gesê het, dan sou ons gesê dit is die Britse minister van buitelandse sake, Lord Carnarvon. Nou, wat het ons belangstelling in die dorp se geskiedenis geprikkel? As 'n klein kind was ek geneig om na die groot mense te luister. En as ek dit moet noem, my pa was in die Tweede Wêreldoorlog. Dan het hy altyd vir my oorlogstukke vertel. Jy weet, die stories wat in die oorlog gebeur het. En dit was vir my so interessant. En op daai wyse het ek meer en meer na die groot mense toe gegaan en gaan luister die waarhede wat in ons dorp en plaas gevind het. En toe ek nou groot begin word, was ek 'n geskiedenisonderwyser, geskiedenis in Afrikaans. En ek het selfs ook navorsing, het ek in Rolandstraat daar by die argiewe op kry. Nou, as 'n mens daai navorsing gaan doen by die argiewe, dan kan jy dit nie onder Carnarvon gaan doen nie. Jy gaan doen dit onder Rhenish Mission, Rhynse sending. Maar die Rhynse sendelinge het van Duitsland af hierheen gekom om die woord van God hier onder die inboorlingsstamme te kom verkondig. Baie van die Rhynse sendinge het 1939 tot 1945, toe die groot oorlog uitgebreek het, die oorlog, Tweede Wêreldoorlog, het baie van hulle terugbeweeg na Duitsland toe. Maar die Rhynse sending het 'n groot deel en het 'n groot rol gespeel in ons kerkgeskiedenis. Mense wat regtig groot rol gespeel het in die kerk. Ek dink byvoorbeeld aan ons ambassadeur meneer Franklin Son, wat ook hier, hy is nog nie in Carnarvon gebore nie, hy is in Vosburg gebore, maar hy het in Carnarvon en groot geword en het 'n groot rol gespeel in die kerk se geskiedenis. En toe hy terugkom as ambassadeur, het hy gesê een van sy dinge wat hy graag sou wou doen is om Carnarvon se kerk te omheen en het dit pragtig met devilsvolk geomheen. Om George, ek verstaan die Rhynse tradisie loop nog sterk die kant. O ja, in die liturgiese orde van ons sal jy nog baie die Rhynse tradisie kry. En in die kerk word jy sommer op jou kop geslaan as 'n kind as jy die tradisies van die Rhynse sending kom oortree. En vandag nog altyd. Ons is gereformeerd, maar ons behou nog altyd die Rhynse sendinge. Dit wat die Rhynse sendinge vir ons voorouers geleer het, dit pas ons nog altyd toe in ons kerk. So ek verstaan, daar was voorheen net bruin en wit mense wat hier op die dorp gebly het. Kyk, in 1903 het die Amazons, het hulle van die Siskei in die Transkei gekom om hier op die spoor weer te kom werk. Dit is die spoorlyn wat hulle van Hudson af na Calvinia aangelê het. En dan het hulle ook 'n kamp opgeneem en gehad, die spoorwegwerkers. En baie van die meisies het nou na die kamp toe gegaan. Hulle het lief geraak vir die mense daar. Maar die reël was, in Carnarvon bly net wit en bruin, bly in Carnarvon. En toe voel hulle maar, hy het nou lief geraak vir die mense, hy gaan nou maar klere word, soos hulle sê. Hy gaan nou na die klere kant toe begin kom. En dan vra hulle vir hom, kyk, wat is jou van? Dan sê hy, sy van is in Klauwe. Dan vra hulle, wat beteken dit in Afrikaans? Dan sê hy, dit beteken olifant. Dan sê hulle, okay, dan is jou naam Jan Olifant. Om George, wat is van die merkwaardigste veranderinge wat in die dorp gebeur het oor die jare heen en wat het dit vir die dorp gebeteken? Kyk, Carnarvon is 'n ou plattelandse dorpie, 'n afgeleë dorpie. En met die koms van die SKA na Carnarvon toe, het hier merkwaardige veranderinge in Carnarvon begin plaasvind. Hier het finansiële inspuitings begin kom en selfs as ons kinders ook na universiteite toe. Ons kinders is na FET colleges toe.
wat deur die SKA geborg was. Die SKA borg ons skole. Ons het daaronder by die biblioteek het ons 'n computersentrum wat deur die SKA gedra word. Ons het computersentrum by die hoërskool wat ook deur die SKA gedra word. En dan het ons ook baie van die studente wat tans studeer wat ook deur die SKA gedra word. Die SKA het regtig die dorp 'n goeie finansiële inspuiting kom gee. Kan my ouma asseblief die SKA verduidelik vir wie dit nie ken nie? Ja, die naam SKA, square kilometer array. Die SKA, as ons nou moet vat vir Sutherland, sal ons sien dat in Sutherland kyk ons na die sterre. Ons kyk hoe beweeg hulle, maar by hierdie ene kyk ons nie na die sterre nie. Ons luister na die frekwensies wat die sterre maak. En op grond van hy frekwensies kan weerpatrone bepaal word. Hulle gaan ver in die verlede, kan hulle teruggaan op sekere weerpatrone en gekyk het toe die sterre daai frekwensie gemaak het, wat het dan gebeur? My oom is om ook 'n breek oor Carnarvon. Wat sal oom sê? Kyk, Carnarvon het groot geeste opgelewer, né? Ons het byvoorbeeld het ons digters gehad, ons het vir Agio Vister gehad, ons het vir DF Malerbe gehad, ons het die Boesakka wat 'n groot deel in Carnarvon se geskiedenis, veral in die kerkgeskiedenis, want Dr. Ellen Boesak sê hulle altyd kom van Kakamas af, maar voordat hy van Kakamas was hy van Carnarvon gewees. En dan het ons ook vir Dr. Franklin Son wat ambassadeur was. Die Amats het in 1903 het hulle hierso gekom en die Amats het 'n groot deel saam met Carnarvon gegroei. En as ek nou nog terugkyk in hierdie koue tyd, het een van die Amats seuns teruggekom en hulle het groot demper vir ons mense kom gee. Nou, Jose, hoekom moet mense nie verby Carnarvon ry nie? Hulle sê altyd klein juweeltjies word in klein kussies ingebere en in sagte satin word klein kussies gesit. So as jy verby Carnarvon ry, dan ry jy eindelijk verby die juweeltjie wat jy eindelijk moes gekry het.